In die vorige video het ons gekyk na differensiasiereëls. Kom ons hersien dit gou wat ons gedoen het. So as ons 'n funksie f(x) is gelyk aan ax tot die mag n het, dan sal die afgeleide van die funksie gelyk wees aan anx tot die mag n min 1. So wat gebeur is, ons vermenigvuldig die mag van die eksponent met die koëffisiënt en ons trek 1 af. Die mag. So toe het ons ook gesien dat daar is basies twee vorme wat ons moet omskakel na hierdie vorm toe. So ons soek 'n term in hierdie vorm voor ons dit kan differensieer. So ons het twee funksies hierso, f(x) is gelyk aan die derde magswortel van x kwadraat en ons het 'n algebraïese breuk van 3 oor x tot die mag 4. So ons wil altoe hierdie terme in hierdie vorm skryf, ax tot die mag n, soos ook om eksponent vorm. So om hierdie om te skakel, weet ons dat ons gaan dan hierdie x kwadraat en dan gedeel deur 3, wat dan die derde magswortel voorstel, en dan hierdie ene gaan ons dan die eksponent, hierdie veranderlike boontoe skryf, so ons skryf 3x tot die mag 4, en omdat hy boontoe gaan, boontoe geskryf word, word dit minus 4. Goed, sodra ons op hierdie vorm het, dan kan ons die afgeleide van hierdie twee funksies bepaal. Ons vermenigvuldig met die koëffisiënt. Die koëffisiënt is 1 op die oomblik, so ons word dit dan 2 op 3 x en dan trek ons hier 1 af of ons kan dit skryf as ons trek 3 op 3 af, so dit gee vir ons dan minus 'n derde. Selfde met hierdie ene. Ons maal die mag met die koëffisiënt, geef ons minus 12, en ons trek 1 af by die, so ons trek nog 1 af by die mag, en so dit word minus 5. Goed, so kom ons kyk nou na die volgende type differensiasie. So hierdie is ook die differensiasie wat julle in matriek wiskunde sal leer. Maar nou wat ek vir julle verder wil wys is, wat sal gebeur nou as ons 'n funksie het wat 'n mag het? Waar twee of meer terme tot die mag 2 is. So in hierdie geval, omdat ons nog net die magreël ken van differensiasie, kom ons maak net daai 'n ander getal. Kom sê dit is 2x tot die mag 2. So as jy net die magreël ken, net soos met skoolwiskunde, sal jy eers hierdie uit moet vermenigvuldig. So 3x kwadraat maal 3x kwadraat is 9x tot die mag 4 minus 12x tot die mag 3 plus 4x. En dan kan jy die afgeleide kry. Dan kry ons 9 maal 4 is 36x tot die mag 3, en 3 maal minus 12 is minus 36x kwadraat, wat is trek 1 af by die mag, en 8x. So dit sal werk, en dit is redelik doenbaar, maar wat sal nou gebeur as ons 'n funksie het, waar ons bijvoorbeeld hierdie selfde uitdrukking het, tot die mag 4? Dit sal beteken dat ons twee keer hierdie met mekaar moet vereenvoudig. Dit kan redelik 'n lywige som raak. So, om daardie rede leer ons vir julle die kettingreël. So, ek gaan vir julle wys wat die kettingreël is. So, die kettingreël sê, as ons 'n funksie het soos die, dan het ons 'n binneste deel van die funksie, wat 3x kwadraat minus 2x is, en die buitenste deel wat x tot die mag 4 is. So, ons hanteer hierdie funksie gaan ons hanteer asof dit net sê x tot die mag 4. So die afgeleide van x tot die mag 4 weet ons sal wees 4 maal x tot die mag 3. So ons maal met die koëffisiënt en strek 1 af. So ons gaan nou dieselfde doen met hierdie funksie. Ons gaan nou die buitenste funksie wat die hele term tot die mag 4 is, gaan ons nou met gaan ons differensieer. So dit gaan ons ook gee 4 wat ook al binne die hakkie staan skryf ons net oor tot die mag 3. Goed.
So dit is dan wat ons sal kry. Maar omdat dit die kettingreël is, die kettingreël sê ons moet dan dit ook vermenigvuldig met die afgeleide van die binneste funksie. So ons gaan net eenvoudig sê ons vermenigvuldig hierdie met die afgeleide van 3x kwadraat wat dan net weer 6x sal wees en minus 2x afgeleide is net minus 2. So daai is dan die antwoord van ons funksie. So die kettingreël kan ons soos volg skryf. Die kettingreël sê die afgeleide van f in hakies gx, dan word dit daar 'n funksie wat ons binne in fx het, gaan wees die afgeleide van fx met gx nog steeds binne in die funksie, maal die afgeleide van gx. Goed, so kom ons gaan nou terug na die voorbeeld wat ons daarvoor bo het. As ons dan die afgeleide wil uitwerk van hierdie funksie hierso, dan gaan ons sê, okay, ons wil die afgeleide kry, so die afgeleide van daai funksie sal wees die afgeleide van die buitenste funksie, wat ons gesê het is 4, met die binneste funksie los ons net binne, 3 mag 3 maal die afgeleide van die buitenste funksie. So jy kan sien, dit is wat ons hier geskryf het. Die afgeleide van die buitenste funksie met die binneste funksie maal die afgeleide van die binneste funksie. Nou kan ons enige funksie gaan uitwerk met die kettingreël. So kom ons kyk gou na twee voorbeelde wat ons kan doen met die kettingreël. So kom ons kyk eers na die derde magswortel van hierdie funksie. So om nie 'n fout te maak met hierdie som nie, wat ek voorstel is, sodra jy 'n wortel het, maak hakies om hierdie term aan die binnekant. Want dis die hele term, al die terme wat binne die hakkie is, wat tot die mag 'n derde sal wees. So ons skryf dan hierdie as x tot die mag 3 minus 2x tot die mag 'n derde. Net so kan ons 'n ander funksie kry wat byvoorbeeld ook 'n algebraïese breuk is. Kom ons sê 3x kwadraat minus 2x. En dieselfde met die, ons skryf dit eers oor dat dit nie algebraïese breuk is nie. So weer eens, sodra jy 'n noemer het met meer as een term, sit hakies om dit, om te weet dat dit een term is. Dan word dit 3x kwadraat minus 2x. Hier sou 'n eenetjie gestaan het, dit word dan 'n minus 1. En dan kan ons die kettingreël toepas. So die kettingreël sê, ons gebruik eerste differensiëer ons die buitenste funksie, so dit sal asof dit x tot die mag 'n derde is, sal dit 'n derde met wat ook al binne die hakkie staan, minus 1 trek ons hier af, so is minus 3 op 3, so dit word minus 2 derdes, maal met die afgeleide van die binneste funksie, wat dan in hierdie geval 9x kwadraat minus 2 sal wees. Selfs met die funksie, ons doen eers die afgeleide van die buitenste funksies, asof dit x tot die mag minus 1 is, so maal minus 1 met die koëffisiënt, wat dan uit minus 1 is. Die binneste funksie bly dieselfde en ons maal met die afgeleide, onthou net trek eers af, daar is nog 'n minus 1, so dit word minus 2, maal die afgeleide van die binneste funksie, wat ons gesê het, is 9x kwadraat minus 2. Goed, so hierdie is die kettingreël. So kom ons doen gou 'n paar voorbeelde. Eerste voorbeeld is gedoen sommer uit oefening 16 bladsy 55 is nommer 1. En nommer 1 sê as fx gelyk is aan 2x plus 5 tot die mag 3, wat sal die afgeleide wees van fx? So ons hanteer die asof dit een term is, ons sê dit is 3 maal hierdie term. Trek 1 af, mag 2, en dan maal met die afgeleide binne die funksie. So 2x afgeleide is 2, en konstante afgeleide is altyd 0, so dit is die antwoord.
Kom ons kyk na nommer 3. Fx is gelyk aan wortel x minus 7x ter mag 7. So onthou die reël, ons wil nie enige veranderlike hê met 'n wortel of 'n algebraïese berekening. So ons herskryf die as x ter mag 1/2 minus 7x ter mag 7 en dan kan ons die afgeleide kry. Maal 7 met die koëffisiënt. Hou die bundelse term net dieselfde. Trek 1 af by die mag maal die afgeleide van die binneste funksie. So hierdie sal wees 1/2 x. Kom skryf hom net so 'n bietjie die kant toe. 1/2 x. En dan trek jy 1 af, so dit word minus 1/2. Maal en dan is dit minus 7x afgeleid, dis minus 7. Goed, so dis daai nommer 3. So kom ons kyk na nog ene, kom ons kyk na nommer 4. Nommer 4 sê fx is 2 oor x min 1. Onthou die leidraad wat ek vroeër vir julle gegee het, as daar 'n breek is, skryf dit sommer dadelik in hakies die nommer en dan herskryf ons die as 2 en hierdie is ter mag 1, so dit word nou x minus 1 ter mag minus 1. En dan kan ons die afgeleide gaan kry van daai funksie. So die afgeleide sal wees asof die x is, sal ons sê minus 2 maal met 1 minus 1 gee ons minus 2 x minus 1, trek 1 af by die koëffisiënt. En dan die afgeleide van die binneste funksie wat x afgeleide sal net 1 wees, so is eintlik maal 1. En minus 1 se afgeleide is 0. En dit is die funksie daar. Kom ons doen net nog een voorbeeld, nommer 6. fx is gelyk aan wortel x minus 1. Onthou wat ek gesê het, sodra jy 'n wortel het of 'n algebraïese uitdrukking, verander ons daai na 'n hakkie, sodat jy nie vergeet dat dit 'n hele hakkie wat tot die mag in hierdie geval 1/2 is, omdat hier staan eintlik 'n 2 as dan niks staan. En dan kan ons die afgeleide kry. 1/2 maal met die hakkie. Trek 1 af, soos minus 1/2, maal die afgeleide binne die hakkie. Afgeleide van x is net 1, so ons kan sê maal 1, of ons kan nie daai hakkie eintlik maar uitgelos het, wat 1 maal met enigiets is eintlik maar wat ons het. So, nou kan jy dit doen. Oefening 16 kan julle al daai sommetjies probeer. So hier is oefening 16. Gaan probeer 'n paar van hierdie somme of somme almal en kyk of jy hulle kan regkry. Sterkte.